Goedemorgen, welkom bij ons derde week in een rij wat ons drie hier om die tafeltje sit. So hoop julle die vorige twee weke geniet. Ons praat bietjie oor ons roepingsverhale. Dit was die eerste week was dit my beurt en toe laatste week was dit Marcus. En vanoggend is dit vir Aline. Ons wil graag hoor wat sy vanoggend vir ons vertel en waar die Here haar gaan haal het. Amper sê ek uit gaan haal het, maar uitgeroep het. So vir Aline, ek moet nou by die traditie. Take it away. Dankie. Ja, so julle ken my so eintlik al goed, maar ek wou graag 'n fisioterapeut geword het, eintlik maar die grootste gedeelte van my hoërskoolloopbaan. Ek is so spyt dat want jy kan universiteit dan kon ons nou lekker al die spanning uitgewees het hier so. Miskien moet jy net klaar gemaak. Ja, jy moet eers dit gaan doen en toe begin teologie swaat. Dalk ja. Maar dan gaan ek baie lank geswat het in my. So dis waarvoor ek gewerk het. My punte aanvanklik was nie goed genoeg nie. Hokkie was 'n klein bietjie belangriker as enige ietsie anders, maar dis wat ek maar die fysiotherapeute vat mense mos in 'n hokkie in. Ek verstaan nie die probleem. Maar ja, toe ek groot geword het in ons gemeente het ons 'n vroue predikant gehad. Sy het 'n groot impak in my lewe gehad. Sy het ook later sommer nou 'n goeie vriendin geword. Sy het 'n groot impak in my lewe gehad. So ek dink dis waar haar eerste saadjie geplant was. Mense het dit seker nou nie toe baie goed besef nie. Maar van dit ek kan onthou was ek betrokke by kerk, baie betrokke by kinderbediening. Is eintlik dan nou toevallig dat dit die plek is waar ek nou baie tuis voel ook nog steeds. Baie betrokke, my ouers was baie betrokke. So ons was dit was nog altyd kerk oor die algemeen en die gemeente waarin ons groot geword het was maar altyd 'n ruimte waar ek baie veilig gevoel het en het baie geniet het. So ek het maar lank met daai idee rondgeloop. As ek nou terugdink, dan dink ek daai idee waarmee rondgeloop het, was nie verniet nie. Obviously roeping en daai tipe van goed was nie op my radar nie. So as ek nou terugdink, was dit op 'n manier hoe die Here my begin roep het en my begin vra het, maar is dit nie wat ek veronderstel was om te doen nie. En ek dink daar's 'n groot element van my storie, ek dink nou se tyd daarvoor nie. Wat maar deels te doen het met die stigma en die stereotypering eintlik rondom vroue in die bediening. Want dit was maar 'n groot deel van my storie. Dit het my baie laat huiwer, is dit regtig iets wat mens kan doen? Is dit iets wat mens gaan doen? Al het ek 'n goeie voorbeeld en 'n mentor gehad in die predikant wat ons gehad het, die predikant wat ek gehad het, was dit maar nog steeds 'n groot ding. Dit was nie algemeen nie. Ek meen dit was in elk geval nie algemeen in my wêreld waar iemand teologie gaan swat het in elk geval nie. Ek kom nie uit sy familie uit nie. En eintlik nie een van ons doen dit. Maar dit is nie 'n wêreld waaruit ek gekom het nie en definitief het jy nie gehoor van 17, 18 jarige meisies op daai stadium, vrouens op daai stadium wat teologie gaan swat het. So dit was in elk geval nogal 'n vreemde ding. So dit is nie regtig iets wat algemeen was nie. Anyway, so ek het toe nou gaan swat vir verdere kering vir fisio, so jy doen maar so 'n bietjie van 'n oorbrugging om jou punte reg te kry. En ek dink, so tussen hier al die opwinding en nuwe lewe, nuwe hoofstuk, nuwe kampus, het ek dink dit was week 2 of week 3 nadat ons begin het. So ons was al 'n hele rukkie in, was ek in chemie. Nou ek sal nou iets sê oor dit. Ek was in chemie klas, massiewe klas en tot vandag toe is dit die tyd in my lewe waar ek die Here die duidelikste gehoor het. Mens sal nou dink ek dit het nog klomp keer na dit gebeur, maar dit was die enigste, ek wil regtig sê, amper die enigste tyd in my lewe waar ek die Here bitter duidelik gehoor het, waar hy het gesê het, jy weet, jy's nie nou op die regte plek nie. En dis wat hy vir my gesê het. Baie ouens voel so in die chemie klas, maar dan sit nie die Here nie. Dis wat die grapie inkom, want my pa sal tot vandag toe nou sê, hy grap nog altyd daar, hy sê, ek wou net nie chemie gehad het nie. Maar toe vir hy chemie vir Grieks. Ja, en hindsight was dit dan nie. Nee, dit was die slimste ding. Maar sy, dit was in chemie, en dit was die duidelikste wat ek die Here al in my hele lewe gehoor het. Hy het gesê, jy weet, jy is nie nou op die regte plek nie. En ek het toe nou geweet, ek is nie op die regte plek nie. En wat daarna gebeur het, was 'n bietjie van 'n blur, want ek weet nie wat toe nou gebeur het nie, maar ek dink ek het regtig in die middel van die klas opgestaan. En as jy 'n tiks gesat het, daai groot lokale, as jy in die middel van die klas opgestaan het, weet almal, jy staan op in die middel van die klas. Die docent moes obviously ook gesien het, maar soos ek sê, was 'n bietjie van 'n blur. Ek het uitgestap op kampus en ek het op pad teologie fakulteit toe gestap. En ek onthou ek het vir die Here gesê, Here, ek gaan nou vir hierdie mense gaan vra, kan ek nog inskryf? Want dit is nou al amper soos 'n maand in die universiteit en ek kan nie dink dat hulle my toegelaat het nie, maar anyway. En ek het ingestap en ek het gesê vir die Here, as hulle vir my sê ek kan nog inskryf, is dit dan nou my laaste teken, my laaste bevestiging. En ek sal nooit vergeet, ek het ingestap, ontvangs die tannie se naam is mevrou Roos gewees, is baie bekend daar by Tikse fakulteit, teologiese fakulteit, en ek het vir tannie, kan ek nog
inskryf vir teologie. En sy sê, ja, hartjie, enige tyd. Jy is bietjie agter met Grieks en jy is bietjie agter met Hebreeus. En sy het die papiere vir my so gestoot oor die toermank en ek het net daar gesit, goed ingevul. Maar nou ja, die ander kant van die storie is toe wat my ouers moes vertel het. Ek het gewag tot 12 uur die aand terwyl ek klaar geslaap het. Toe gaan ek na hulle kamer toe, ek het hulle vertel. Het was maar 'n groot storie. Ek dink nie enig iemand wil hoor jou kind het 3 weke in universiteit in studierigting verander nie, maar maar ja, dit is in 'n nutshell, seker na my my storie, en toe ons het so 'n bietjie gesels uit oor verhale wat daarby aanklank vind, was Jonah die eerste storie wat by my opgekom het, maar dis nie wat ek graag wil hê ons moet ter gesels nie. Maar Jonah was ook nogal so bietjie hardkoppig in dit wat die Here vir hom gegee het om te doen. Amper deeltyd vir my, en geïgnoreer dat die Here vir hom hierdie ding gegee het om te doen. En alhoewel my nou nie soos dat tante hardkoppigheid was nie, was dit deeltyd amper, ag nee, dit is nie regtig dit nie, dit is nie my regtig my roeping nie, dit is nie regtig wat ek wil doen nie. Deeltyd huiwering, deeltyd ander rigting ingegaan. Totdat die Here eintlik, ek is bly die Here het my nie tot die werklikheid geroep soos wat hy vir Jonah gedoen het. Ja, ek sou dit nie gemaak het in 'n walvis nie. maar tog het die Here vir my baie duidelik om sê, jy weet jy is nie nou waar jy moet wees nie. En ja, hierdie pad wat die Here my opgelei het of gevat het tot en met nou toe, het van my klomp dinge kon gee, afgesien van die ding van my werk wat ek regtig love. Ek is so mal oor hierdie loopbaan en hierdie werk wat die Here vir my gegee het om te doen. Is dit maar ook waar ek vir Pieter ontmoet het. Ja, ek het nou terwyl jy so praat, dink ek, daar was een ou wat sy oë geblind het, toe jy daai eerste keer in daai klas ingestap het. Want ek kan onthou, ek het vir jou klas gegee in jou derde jaar. Ek dink dit was derde jaar. Jeugbediening. Ja. Lekker. Full circle. So dis waar dis wat ek vir Pieter ontmoet het, ek het my beste vriendin ontmoet by teologie, so afgesien van 'n baie mooi loopbaan en 'n werk wat ek regtig verlief is, het ek 'n baie mooi lewe eintlik gekry en het ek baie meer uit die deel uit gekry as wat ek aanvanklik gedink het. Ja, na julle nê, seker so 'n bietjie voor julle ook, maar na julle het dit nou eintlik 'n baie algemene ding geraak, want daar's vreeslik baie. Ja, ons was op 'n stadium meer girls in die klas as ouens. So ek dink van toe af het die ek kwam maar sê die patroon het bietjie verander. Wat eintlik lank gevat. Ek nou dink jy praat, ek dink ek het in 1990 toe ek student was, is dit amptelik goed gekeer. Die eerste dominee was nou onlangs weer in die nuus gewees, hy is min of meer my ouderdom. Dit het al goed gekeer, hoe lank het eintlik gevat het voor die ding al 'n algemene ding geword het. Ek meen, jy is toe eerst om te het gebore, al gek nou jou ouderdom weg. Dan moet jy omtrent. Of jou nou. Myn ook. Maar so die goed vat maar lang. Mens kan sê, dit kan nou gebeur, maar organies moet dit maar deur die gemeenskap en deur die kerke kom. Ek kan nie imagine dat die bediening nou sonder vrouens is nie. Ja. Net in ons omgewing van hoeveel vroue predikante, wel, in Kreesdorp is daar nou 4. En dit het net 'n absolute ander dinamika in hoe mens dink oor bediening en die capabilities van dit wat 'n gemeente beskikbaar het. Ja, maar dit maak het net soveel ryker. So, ja. Ons is dankbaar dat die Here jou uitgeroep het. Hy het my verlos. Hy het jou verlos uit. Ek moet sê, tot vandag, ek doen eerder Grieks as chemie. So my pa was ook 'n bietjie reg. Die verse wat ek gedink het, ek dink eintlik, ek weet nie of dit iets is wat ek sal beskryf as dit wat my die bed uitkry in die oggende nie, maar dit is nogal 'n dryf agter dit wat vir my belangrik is, en is Johannes 10 vers 10. Die Here wil graag ons lewe gee en dit in oorvloed. Ek dink baie keer sien mense die kerk en die NG Kerk dalk of Christendom as 'n vreeslike vervelige spul en vervelige ding om te doen, of jy gaan amper al jou vryheid prys. En dit is sogenaamd nie wat die Here vir ons in gedagte het nie. Hy wil graag vir ons 'n mooi lewe gee. Hy wil graag hierdie ongelooflike lewe saam met ons hê en hierdie pad saam met ons stap. En ek beleef dit absoluut in my eie lewe, hoe hy dit vir my gedoen het. Obviously is nie altyd ewe seker daarvan nie, maar my verhouding met die Here vat net soveel shots. En mens gaan maar ook deur dinge waar jy 'n bietjie twyfel, maar ek beleef absoluut in my lewe hoe die Here vir my 'n mooi en 'n goeie lewe in oorvloed gegee het. En ek dink my roeping en dit wat vir my belangrik is in die werk wat ek doen en die mense met wie ek te doen kry, dat jy mense sal uitnooi om dit te sien. Ja. So ek weet nie hoeveel julle oor die vers sien. Dit is vir my nogal iets wat altyd net weer by my terugkom. Dis beautiful wat jy sê. In al drie van ons verhale is daar iets wat die Here eintlik half kom
kom leer vir ons in hierdie ding van ja, dat jy eintlik meer kry as wat vir jou opgesaai het. En dit is die oorvloed wat mense baie keer mis, is dat ek dink selfs as jy dit nou sê oor wat se oorvloed daar in my lewe is, net deur dit wat ons doen en dit wat in hierdie gebou gebeur, maar net groter as dit ook, die blootstelling wat mense kry. En dit is absoluut so vir, as jy binne die Here se, as jy hoor wat hy sê en jy loop in sy weg, dan gaan hy oorvloed om elke hoek en draai wees. So, ja, dit is absoluut. Cool. Ek dink ook die oorvloed lê in die voorreg dat ons met mense so pad kan loop, nee. As jy nou mooi dink. Ja, as jy nou dink so bietjie metafories nou, maar ons het nou met babas te doen, so dis nou as jy in die wêreld inkom in terme van doop en maar dan kom hulle by die kinderbediening uit en dan het ons met mense te doen. Dit is nie die lekker deel nie, maar dis tog 'n maniere voorreg om saam met mense in 'n mediaseer pad aan die einde te loop. Ja. En intussen in alles wat gebeur en ons trou ouens en jy weet ons wat beleef die lewe in al sy fasette in oorvloed en dit maak ons ryker en dis nie vanselfsprekend nie. Jy weet vroeër jare wat mense nou baie huisbesoeking goed nou gedoen het. Dis nie vanselfsprekend dat iemand met sy deur vir jou oopmaak nie. En nou maak weet nog steeds spreekwoordelik maak mense hulle deure en lewens vir ons oop. En ons deel in hulle oorvloed lewe. Dit is absoluut, soos jy sê, dit is 'n groot voorreg. Dit is regtig 'n groot voorreg. En dit is baie swaar soms, maar dit, om in die bediening te wees en om besig te wees met jou roeping, is 'n baie vervullende werk. Op soveel maniere, op soveel facette, om deel te kan wees van 'n gemeenskap. En ja, ons loop nou dalk op 'n party maniere bietjie voor, maar ons leer net so baie, ons ontvang net so verskriklik baie. So die Here het my baie geseën met my roeping. Ek was nog nie eendag spyt nie. So lekker. Ons is ook nie spyt nie, soos Mark het gesê, ons is baie bly jy is hier by ons. Nou al vir meer as 5 jaar wat ons as span nou samen, so ons is baie bevoorreg. Ja, ek weet meeste van die mense wat kyk weet, ek kan eintlik sien wat dis in ons aangaan. En ek dink, om dit net te bevestig is dat ek net, Dit is ook 'n opdrag vir die Here dat ons mekaar moet oppas. En dis kosbaar. En ons vat dit regtig nie vir granted nie. Ons het 'n klomp hulle wat net vir ons sê dat hulle sukkel om goed met hulle kollegas oor die weg te kom. En ek dink dit is iets wat ons regtig nogal in kan leef en dankbaar voor is. En nie van selfsprekend. Baie dankie, Fredelien. Ja, ons is nie seker wat ons volgende gaan doen nie, maar sodra ons weet, is julle die eerste om te hoor. Ja. Ja, mag julle baie lekker dag verder hê en mag die Here julle seën ook bietjie met die nuwe vlak waar ons weer mens moet kophou oor al die vlakke, maar mag julle nie vlak wees nie. Mag dit vir julle 'n diep en ryk week wees. Lekker dag. Totsiens. Baie.